Daaglikse oordenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Ek wil vanmôre 'n stelling maak. God is regverdig. En ons, as sy kinders, sê amen. Hoor wat sê Openbaring 19 vers 1 en 2. Halleluja! Die verlossing, die heerlikheid en die krag behoort aan ons God. Betroubaar en regverdig is sy oordeele, want hy het die oordeel voltrek oor die groot prostituut wat die aarde met haar seksuele wanpraktyke besoedel het. Hy het die bloed van sy diensknegte wat sy laat vloei het, gewreek. Die mense op die aarde huil na die vernietiging van Babylon, maar die hemel juig. Hoekom? Want alhoewel die natuurlike neiging van mense is om te sê, was dit nie 'n bietjie wreed nie, Here? Moes u regtig 100 pond haalstene laat val? Sou 30 pond haalstene nie gewerk het nie? Wat doen u, Here? Waarom laat u sulke probleme of tragedie of pyn toe? Hoofstuk 19 wys vir ons dat daar nie sulke bevraagtekeninge in die hemel is nie. Dis nie omdat daar geen bevraagtekening toegelaat teken in die hemel is nie, maar eerder word die volle prentjie in die hemel duidelik. En wat so verskriklik, pynlik en onnodig op aarde gelyk het, sal vanuit die hemel briljant en perfek en regverdig lyk. Dieselfde geld vir beproewing in ons huidige lewens. Waarom wys die Here ons nie nou net die hele storie nie? Omdat hy jou leer en my dwing om te leer om deur geloof te wandel en nie deur sig nie. Maar waarom? Omdat hy weet dat die ontwikkeling van geloof in jou en my absoluut noodsaaklik is in die lig van wat ons deur die ewigheid heen sal doen. So kom ons vertrou God net opnuut in hierdie dag. Hy weet wat hy doen met ons. Die Here seën jou. Amen.